5 goed wat jy kan doen om ontslae te raak van jou sooibrand op die karnivoor dieet. So die karnivoor dieet vat eintlik sooibrand weg. Ons het baie getuienisse daaroor. Maar as jy sooibrand kry op die karnivoor dieet, doen jy heel waarskynlik 'n paar goed verkeerd. Of jy is in die aanpassingsperiode. Maar eerste ding is, jy moet die regte hoeveelheid proteïene tot vet eet. Daarmee kan ek jou help. Die tweede ding is, neem Pink Himalayan sout in jou water. Dit gaan baie help, 2 tot 3 knippies in 'n 500 ml, sodat jy voldoende soutsuur kan produseer in jou maag. Die rede hoekom jy sooibrand kry is omdat jy te min suur in jou maag het. Jy het nie te veel nie. Die klep sluit nie ordentlik nie, want dit kan nie reageer op die swak suur wat daar kom nie. So hy kry 'n swak sein. Die derde ding wat jy kan oorweeg is gebruik Lugol's. So Lugol's is jodiumdruppels en jou skildklier beheer ook jou maagsuur produksie, dit stuur seine soontoe. So ons het jodiumreseptors reg oor ons liggaam en dit is 'n goeie idee, maar jy moet dit met jou dokter bespreek. Die vierde ding is oorweeg ook 'n magnesiumaanvuller en daarmee kan ons jou ook help om die korrekte inligting vir jou deur te gee, want daar's baie soorte en jy kan die verkeerde soort gebruik en dan gaan dit nie goed wees nie. En dis ook om die soutsuur te help en om die maagspiere te laat ontspan, die spysvertering spiere te laat ontspan. Dit help geweldig baie. Vyftens, oorweeg 'n coaching sessie met my, sodat jy alles reg doen. Daar is nog 'n hele klomp goed wat jy kan verkeerd doen, wat vir jou sooibrand kan veroorsaak op die karnivoor dieet. Een daarvan is verkeerde speserye of verkeerde produkte, karnivoor produkte wat jy dalk eet, wat vir jou sooibrand gee. WhatsApp my karnivoortjie te word coaching, my nommer is in die